Goeienaand en baie welkom. Ek is Pieter Kloete en my gaste vanaand is Erns Roots, die hoofuitvoerende beampte van Lex Libertas. Erns, lekker om jou vir die eerste keer op die program as ek dit aanbied hier te hê. Ja, dankie, lekker om hier te wees. Ek was al op fokus vroeër, maar soos die eerste keer wat ek saam met jou hier is lekker en ek sien uit na die gesprek. En dan my ander gas is Roland Henwood en hy's 'n politieke ontleder aan die Universiteit van Pretoria. Roland, lekker om jou ook weer te hê vanaand. Goeienaand Pieter, ja, altyd lekker en Erns lekker. Eerste keer wat ons saam hier is. Ja, in persoon, ja. Lekker. Kom ons kop maar af. Ek wil sommer begin met die NGV, die Nasionale Gesondheidsversekering. Die Ramaphosa het uiteindelik aanvanklik geteken in Desember toe niemand, of hy gedink het niemand kyk nie in 2024. Maar lyk my ons het nou 'n hofoorwinning gehad vandag. Wat beteken dit vir NGV, Erns? Ja, so ek dink eerstens verdien solidariteit applous vir die werk wat hulle hier gedoen het. Dit is ongelooflike goeie en belangrike werk en ek dink ons moet almal dankbaar wees daarvoor. Die uitspraak het natuurlik, mense kan nou tegnies gaan oor die spesifieke bepalings van die wet, artikel 36 tot 40 maar in die kern gaan dit daaroor dat deel van die hele nasionale gesondheidsversekering wetgewing kom daarop neer dat die staat wil beheer hê oor die mediese sektor, oor gesondheid in Suid-Afrika. En onder andere het die wet bepaal dat mediese praktyke, indien jy jou praktyk wil skuif of indien jy hom wil uitbrei of indien jy 'n nuwe praktyk wil oopmaak ensovoorts, moet jy eers toestemming by die staat kry. Hulle moet daai proses dan nou bestuur en reguleer en so. En vandag se uitspraak was dan nou eintlik 'n groot terugslag vir die aktiviste vir wat ten gunste van nasionale gesondheidsversekering is, wat eintlik 'n groot oorwinning is vir ons, vir die wat ten gunste van desentralisering en meer vryheid is. En wat vir my werkwaardig is van die uitspraak is die bevinding dat hierdie stappe irrasioneel is. Die wetgewing, hierdie bepalings in die wet. En daar's vir my eintlik so iets dieper liggend in die uitspraak en miskien rek ek dit so bietjie, maar ek dink nie die hof het dit noodwendig bedoel nie. Ek wil amper sê die hof het per ongeluk die ideologie van die ANC 'n irrasionele ideologie genoem. En wat ek daarmee bedoel is die regerende party in Suid-Afrika het net een oplossing vir elke probleem en dit is meer mag vir die staat. Want die staat is die mense en die mense is die staat en die oplossing is altyd gee vir ons meer mag, gee vir ons meer geld en ons gaan dit hanteer. En wat die hof eintlik nou gesê het is dis irrasioneel om ten minste op hierdie spesifieke geval so te argumenteer want jy kan nie die verband trek tussen beter gehalte gesondheid vir die volk of vir die nasie of vir die mense van Suid-Afrika en gee vir die staat, laat die staat dit mikrobestuur nie. Daar's nie 'n rasionele verband tussen die twee nie. En ek dink is 'n groot uitspraak, 'n groot oorwinning en ons moet dankbaar wees daarvoor en ek dink ook ek is baie bly om te sien dat hierdie aggressiewe sentralisering wat die regering en dan nou veral die ANC en sy alliansievennote so dryf dat hofuitsprake begin sê maar in die praktyk werk dit nie so nie, dis irrasioneel. Ja, ek dink interessant net, die punt wat jy maak, ek was nou nie by die hofuitspraak nie, ek wil dit baie duidelik stel, maar wat ek in die pers opgetel het, is een van die goed wat gesê is in die uitspraak, is dat julle kan nie hierdie stelsel maak werk met wat julle het nie. Nou wil julle wegvat op ander plekke waar hierdie diens gelewer word. Dit maak net eenvoudig nie sin nie. En ek dink dis die wese van wat 'n mens na kyk. Enerzijds is dat die staat het nie die vermoë nie, dit is bewys. Hulle kan nie die stelsel bestuur wat hulle het nie. Die stelsel is besig om al hoe meer te verswak, al hoe meer agteruit te gaan. Swak dienslewering, daar's nie mense nie. Die mense wat opgelei word, en ek dink dis 'n ander punt wat 'n mens miskien na moet kyk. Ons weet van soveel dokters wat opgelei word wat nie geplaas word nie. Want die staat kan nie bekostig om hulle te plaas nie. Nou die onderliggende beginsel wat in hierdie saak ter sprake gekom het, is dat medici onder andere moet 'n sogenaamde sertifikaat van behoefte verkry by die staat. Dis letterlik 'n lisensie wat vir jou toestemming gee om 'n praktyk te begin. Maar hulle gaan vir jou sê waar jy dit moet begin, waar jy jou diens moet lewer. En onderliggend hieraan is die argument van die staat wat sê daar's te veel mense wat in sekere sektore van die samelewing hierdie dienste lewer en op ander plekke bestaan dit nie. Nou dit klink baie idealisties, maar die probleem is die staat kan nie eers die dokters wat hy oplei op die stadium plaas nie en hy kan hulle nie bekostig nie. Nou wil hy gevestigde praktyke aan hierdie lisensieringsmodel onderwerp en besluit waar mag hulle werk. Maar wie gaan dit finansiëel ondersteun? En dis een van die gate in hierdie hele argument rondom die nasionale gesondheidsversekering.
Daar word gepraat van die pool van hulpbronne en geld en alles, maar dit gaan nie na die plekke toe gaan waar dit in terme van hierdie argument noodwendig die behoefte het nie, want daai bronne bestaan nie daar nie. So ek dink meer as 'n belangrike uitspraak, want dit bevestig ook 'n paar ander beginsels. En dit is van die goed wat genoem is. Die staat kan nie aan iemand voorskryf waar jy jou beroep mag beoefen, as jy 'n vrye keuse het nie. En dis beklemtoon die reg van assosiasie, die reg van vryheid van optrede, van keuse, is alles deel van hierdie mandjie. En dit kan nie net eenvoudig weggevat word onder die argument van ons wil beter dienste lewer nie. Veral as jy nie die vermoë het om dit te doen nie. So dis nogal belangrik. Ek dink ook mense moet dit sien saam met 'n ander belangrike hofsaak wat vandag begin het. En dit is die Wes-Kaapse argument dat die voorkeur wat die aankoopbeleid, die procurement policy, is ook nie grondwetlik korrek nie. Nou hulle hoofargument nou gaan oor die feit dat daar nie konsultasie was nie, dat 7 van die 9 provinsies nie 'n mandaat gehad om die wetgewing goed te keur nie. En dan 'n klompie ander sake. Maar die onderliggende beginsel hier is weer eens 'n staat wat homself magte toeëien en voorskriftelik is op 'n beginsel wat net eenvoudig nie sin maak nie. Dit maak nie besigheidsin nie, dit maak nie sin in die konteks van goeie regering nie, want daar is nie 'n vermoë om dit te bestuur en te doen nie. En nou wil jy dit wegvat van plekke waar dit gedoen kan word, waar dit koste-effektief gedoen kan word en indruk in 'n ding wat onbekook is, wat nie werk nie. So ons sien toenemend dat hierdie patroon, en ek dink dit hou verband met 'n verkiesingsjaar, dit hou verband waarskynlik ook met 'n ANC wat desperaat is om sy dalende steenvlakke te probeer ondersteun. Maar al hoe meer word dit uitgewys en ek dink is belangrik dat onder andere in die howe, dat daar 'n proses nou gevestig word waar dit al hoe makliker word. Want dis die belangrike punt. Aan die begin was dit baie moeilik om hierdie tipe saak te dryf. Maar dit lyk of dit op 'n vlak makliker word omdat die sinneloosheid daarvan, die irrasionaliteit daarvan net meer en meer duidelik en bewys word. So dis belangrike gebeure, belangrike ontwikkelinge. Ek dink nie dis die einde van die proses noodwendig nie. Maar soos gesien het, die verklaring wat die Departement van Gesondheid uitgereik het, baie aanvallend en eintlik ontken hulle die wese van die uitspraak vandag. Dat waar artikels ongrondwetlik verklaar is, sê hulle dit het niks met die NVG-wet te doen nie. Dis ou regulasies van wat hulle sê 2003 of iets wat hulle na verwys. So daar's 'n mate van ontkenning, maar ook 'n aggressie in hoe dit beveg gaan word uit ideologiese kringe, veral in die ANC. En is dan jou Roland het afgesluit om te sê dat hulle dit gaan veg. Maar ek meen, kan die ANC nog steeds hierdie as 'n wortel voor die neuse van hulle kiesers hou? Ek meen, ek dink is hulle nog in voeling met hulle kiesers? As mens kyk na, is die meeste van die swart middelklas regtig bereid om hulle mediese fonds op te gee vir 'n staatsmediese fonds? Ja, ag, is baie ou metafoor van as al wat jy in jou gereedskapskissie is 'n hamer is, dan lyk elke probleem vir jou soos 'n spyker. En ek dink daar is net een stuk gereedskap in die ANC of in die regering se gereedskapskis, en dit is laat die staat dit beheer en dan besluit namens die mense, want die staat is die mense. Maar dit raak toenemend verwyderd van die werklikheid en van mense se belewenis op grondvlak. En dis baie duidelik dat daar eintlik 'n aggressiewe ontnigtering met die ANC besig is om in te skop. En ons het dit natuurlik gesien in die laaste verkiesingsuitslae, maar dan nou ook verder en meer onlangse meningspeilings wat eintlik maar daarop dui dat die ANC is besig om totaal en al in te plof. En dit is onder andere as gevolg van sulke verwoestende, vernietigende wetgewing. En dan as mens vir mense op grondvlak vra, en spesifiek swart mense, arm swart mense en middelklas swart mense, hoe voel jy oor belangrike kwessies in die land? Dan sien jy die goed wat vir hulle saak maak, is nie eers naby aan die goed wat die ANC se agenda is nie. En hierdie is maar een voorbeeld daarvan. Die hele kwessie rondom onteiening sonder vergoeding is meningspeiling op meningspeiling wys mense voel dit gaan nie 'n groot verskil maak in mense se welvaart nie. Dis net die uitgesproke aktiviste wat nie kan ophou praat daaroor nie. Dieselfde met die rassewetgewing. Meerderheid mense in die land, omtrent 3/4 van mense in die land sê nee, hulle dink aanstellings moet op meriete gedoen word. Meer as die helfte van die mense in die land sê hulle voel rassewette het nou ver genoeg gegaan of te ver gegaan. Dis nou nodig om terug te kalwe daaraan.
So daar's versekerde ontnigtering wat inskop en 'n mens sien dit verseker. Dit beteken nie noodwendig die probleem, al ons probleme gaan by die volgende verkiesing opgelos wees nie. Want wat baie van hierdie ontnigterde kiesers dan nou doen is hulle gaan na ander partye toe wat ook radikaal is, maar as 'n soort protesstem, as hulle nee, ek gaan nou eerder vir die MK party stem of wat ook al. Maar dat ons op die voorgrond van die einde van die ANC staan is raak al hoe duideliker. Arend, het ons 'n partykrisis, bedoelende dat selfs vir die wit persone is dalk nie meer regtig 'n keuse van 'n goeie party om voor te kies nie. Ek meen as jy byvoorbeeld nie vir die ANC wil kies nie, wat bly oor? Ek meen dis net die IFP, MK en EFF wat eintlik regtig en miskien Action SA. Baie interessant, daar's 'n studie van Markinor wat oor die naweek vrygestel is. En die bevinding daarvan is dat iets soos net 37% van mense identifiseer grootliks met 'n politieke party. Die res sê almal geen partye verteenwoordig wat ek wil hê nie. Nou dit is 'n krisis van partye, want 'n party is die hoofinstrument, dis die voertuig waarmee ons politiek bedryf, waarmee ons regerings verkies, waarmee ons verteenwoordiging kry, waarmee ons beleid moet formuleer en implementeer, waarmee ons skakel met ons bevolking. So wat dit vir my sê is dat ons partye grootliks misluk in daai skakelingsfunksie, die mobiliseringsfunksie en die verteenwoordigingsfunksie. Wat dit 'n groter probleem maak is, daar's oor die 500 politieke partye in Suid-Afrika. As geen party soveel mense se belange verteenwoordig nie, dan sê dit vir my daar's 'n grootskaalse ontnigtering met politiek, met politieke instellings en met politieke leierskap. Nou dis 'n wêreldwye verskynsel. En dit lê ten grondslag van wat ons sien wat oral in die wêreld gebeur. En dit is 'n versplintering van mense se steun wanneer dit by verkiesings kom. Jy kry al hoe meer kleiner partye wat op hulle eie niks beteken nie, maar in snaakse groeperings begin saamwerk. En waarskynlik is een van die swakste voorbeelde van die negatiewe gevolge, of een van die beste voorbeelde van die negatiewe gevolge hiervan, is wat ons op plaaslike regering in Suid-Afrika sien, waar jy letterlik eenman partye kry wat besluit wie regeer in Johannesburg Metro. En ons het gesien wat die effek daarvan is, dis vernietigend. En daar's 'n klomp voorbeelde in plaaslike regering waar dit gebeur. So daai ontnigtering en die versplintering, die fragmentering wat dit tot gevolg het, is baie negatief. En dit lê ten grondslag van een van die ander wat vir my 'n baie groot krisis is die ontnigtering van mense met die idee van demokrasie. Waar ons nou begin sien dat net soveel mense in Suid-Afrika is ten gunste van 'n militêre regering of 'n autoritaire regering as ten gunste van demokrasie. Klompie jare terug was groot meerderheid oorwegend ten gunste van demokrasie. En die probleem hiervan is nie dat mense ander keuses maak nie, maar die keuses wat hulle maak is baie gevaarlik. Daar's geen rekord in die geskiedenis, veral nie in postkoloniale Afrika, dis waar ons bevind, waar militêre regerings enigsins iets beters nagelaat het, as selfs die swakste demokratiese regerings nie. So hierdie is wesenlike kwessies en mens kan nie dit net ignoreer nie. Op 'n manier moet dit hanteer word. Ons is net nie naby terug en naamlik by jou hoor, Erns, is organisasies tog reg, soos Lex Libertas, Solidariteit, AfriForum, wat glo dat, as niemand nou vir jy glo in politieke partye nie, is dat mense moet afwentel na eerder gemeenskappe toe. So ons gaan net na 'n bietjie daaroor gesels bly geskakel. Ek het sopas 'n skriftelike waarskuwing ontvang vir my gedrag by die werk. Moet ek dit teken? Erken slegs ontvangs van die waarskuwing. Moenie skuld erken nie. Dien dan 'n skriftelike antwoord in met die bewyse wat jy gestoor het. Welkom terug by Fokus. Ek is Pieter Kloete, met my gaste Erns Roots, hoofuitvoerende beampte van Lex Libertas, en Roland Henwood, politieke ontleder aan die Universiteit van Pretoria. 'n Boodskap wat iemand vir ons gestuur het, menere, is wat sê, ek dink nie dis meer relevant dat 'n politieke party my belange verteenwoordig nie, ek stem vir 'n party wat kan regeer. En dit is eintlik my volgende vraag wat ek vir jou wil vra, Erns. Ek meen as mense nie meer vir politieke partye wil stem nie, is
organisasies soos Lex Libertas, Solidariteit, AfriForum, nie dalk korrek om te sê, maar wendel eerder af en in jou nabye omgewing. Is dit die antwoord? Ek dink dit is verseker 'n belangrike deel van die antwoord. Ons het nou so al gespot en gesê ons het almal redelike duidelikheid oor die krisis, maar dit is bietjie moeiliker om te praat oor wat die oplossing is. En ons argument by Lex Libertas, ons is 'n idee-sentrum, ons doen navorsing en ons is op 'n drukgroep wat 'n bepaalde saak bevorder en ons saak is selfregering, skynstreep desentralisering, hoe jy dit nou ook al wil beskryf, wat eintlik maar neerkom op afwenteling van mag, wat sê maar mag moet nader wees aan gemeenskappe ensovoorts. Nou wat ons beleef is dat ons, wanneer ons daaroor praat, gekonfronteer word met vrae soos ja, maar wat dan nou van hierdie en gaan dit dan nie lei, kom ons sê as Suid-Afrika 'n soort van 'n gedesentraliseerde stelsel kry, wat van bende geweld en wat van al hierdie misdaadsyndikaate, gaan dit nie erger word nie. En ek dink deel van die antwoord is dit gaan waarskynlik erger word. Nou wat op die oomblik gebeur is, daar is 'n owerheid wat in die eerste plek onbevoeg is, maar in die tweede plek poog om beheer te behou oor 'n stelsel wat sê dat al die mag in die owerheid gesentraliseer moet word, maar hulle het nie noodwendig die mag om dit uit te voer nie. En hierdie gesprek wat ons nou gehad het oor die gesondheidsversekering is 'n voorbeeld daarvan. Maar daar's baie ander voorbeelde, onteiening en die Bella-wet en so kan ons deur al hierdie wetgewing gaan wat hulle probeer implementeer. Ek sien hulle wil nou sosiale media kommentators ook reguleer en sulke soort goed. Hulle het nie die vermoë om dit te doen nie, maar hulle wil dit graag doen. En dit lei tot 'n versplintering en 'n ontnigtering. So, maar wat nou eintlik in die praktyk gebeur is daar's 'n vakuum besig om te ontwikkel. En ons sien dit onder andere met wat Roland ook nou gesê het met die mense wat net ontnigter word met partypolitiek, punt, of met demokrasie, punt. Daar's 'n onlangse syfer wat ook sê omtrent 7 uit 10 mense in Suid-Afrika sê hulle sal hulle reg om te stem prys gee in ruil vir 'n huis en stabiliteit. So mense sê eintlik nie ek sal maklik van demokrasie afstand doen, wat ironies is in 'n land soos Suid-Afrika. En daar's hierdie vakuum besig om te ontwikkel en daai vakuum moet op 'n manier, dis 'n borrel wat eintlik ontwikkel want steun die opwinding wat daar was oor die ANC het nie regtig na ander politieke partye toe gegaan nie. Dis meer net 'n woede en 'n frustrasie met die stelsel en die soort goed. Maar daai vakuum moet op een of ander manier gevul word. Maar ons is bekommerd dat die vakuum op hierdie stadium grootliks gevul word deur soos hulle in Engels sê bad actors. En dis misdaadsyndikaate, dit is bendes, dit is korrupte politici en hierdie soort goed. Maar die vakuum kan ook gevul word deur good actors, deur goeie konstruktiewe rolspelers en dit is goed georganiseerde gemeenskappe wat na hulle eie mense omsien, wat seker maak kinders kry goeie onderwys, wat seker maak as daar 'n slaggat in die pad is, dan maak ons die slaggat reg. En dis amper asof dit die areas wat Suid-Afrika inbeweeg is, hierdie soort wedywering tussen die slegte rolspelers en die goeie rolspelers om te kyk wie gaan die vakuum vul. En ek dink wat waarskynlik gaan gebeur is albei gaan daarin slaag in 'n beperkte mate. En ek dink en dit is iets wat Frans Cronje byvoorbeeld van die Instituut vir Rasseverhoudings, hy was vroeër daar, het nou sy eie inisiatief waar hy hieroor navorsing doen, maar sy gevolgtrekking is jy gaan waarskynlik goed georganiseerde misdaad kry, maar jy gaan ook goed georganiseerde gemeenskappe kry. En dit lyk of dit is waar in Suid-Afrika beweeg. Die risiko hiervan is dat jy, en dis 'n konsep wat uit die internasionale politiek kom, as ek reg onthou, James Rosenau wat 'n boek geskryf het, hele klomp jare terug, waar hy gepraat het van die wêreld van zones of peace en zones of chaos, sones van welvaart, voorspoed, en sones van konflik en geweld en agteruitgang. En dis die groot risiko wat jy kry wanneer jy die makrostruktuur begin afbreek of wanneer die makrostruktuur so agteruit gaan dat dit nie meer funksioneer nie. So ek hoor die kommentaar van 'n party, ek het nie 'n party nodig nie, dit is waar baie mense is. Dis dieselfde baie mense wat sê ek luister nie meer nuus nie, ek lees nie koerante en ek het dit nie nodig nie. Probleem is ons sluit ons af van bepaalde realiteite. En die vraag is hoe lyk 'n gemeenskap wat letterlik bestaan uit sones van vooruitgang en van agteruitgang naas mekaar, amper geïntegreer met mekaar. Dit is nie 'n resep vir stabiele vooruitgang ontwikkeling nie. Jy gaan waarskynlik toenemende konflik kry. En dit is waar die slegte akteurs, die bad actors, baie meer invloed kry want hulle het nie reëls nie. Hulle gee nie om wat hulle doen nie. En ons het al gesien hoe lyk sulke state in die wêreld wat 'n maffia-staat word, 'n kriminele staat word, waar sterk elites gevestig word en mag gebruik om te doen net wat hulle wil. Dit is nie 'n lekker plek om in te bly nie.
So die vraag van wat is die oplossing is nie eenvoudig hier nie. En die oplossings wat ons mee werk is goeie oplossings, desentralisering en gemeenskapsbetrokkenheid, solank jy 'n mate van funksionaliteit in jou makrostruktuur het. Maar as jy dit verloor, dan word hierdie oplossings eintlik teikens. En 'n mens gaan baie mooi moet kyk en dink, hoe hanteer jy dit en hoe bestuur jy dit vorentoe? Ons het bietjie van 'n voorsmaakie daarvan gekry met daai 2021 opstande, die Zuma riots, soos wat ons vandag bekend staan. En ek dink ek wil tog sê, daar het ons ook gesien dat gemeenskappe wat nie georganiseerd was nie, het swaarder gekry. En daar was die voorbeelde van plekke wat totaal en al geplunder is, ons almal ken die stories, die winkelsentrums wat vernietig is, afgebrand is. Maar daar was ook voorbeelde van gemeenskappe wat goed georganiseerd was, wat bewapen was, om dit nou maar so blaatant te sê, en gesê het, ons gaan ons gebied beskerm, en ons gaan nie op die brug staan, en julle gaan nie inkom nie. Nou, dit klink soos die Wilde Weste, en dit is nie die soort wêreld waarin jy wil leef nie, maar ek dink tog daar's iets daarin te sê oor georganiseerde gemeenskappe en die noodsaak daarvan. Ek dink mense soek graag 'n wen-wen oplossing of 'n kits oplossing of 'n volmaakte oplossing. Natuurlik wil ons almal dit hê. Ons is ongelukkig in 'n wêreld waar daar nie regtig volmaakte oplossings is nie. So ons het nou gedink, as ek nou dit so in aanhalingstekens kan sê, die nuwe Suid-Afrika is die oplossing. En nou begin ons die probleme van die nuwe Suid-Afrika beleef. Dit beteken nie die alternatief is 'n kits oplossing nie. Ek dink wel op 'n soort glyskaal tussen waar lê die verantwoordelikheid. In die een kant is dit totaal en al by die regering, of aan die ander kant is dit totaal en al weg van die regering af. So ek op daai glyskaal het eerder verder weg van die regering af wil sit. Ek dink dit bring ons nader aan 'n oplossing. Maar weer eens nie 'n volmaakte oplossing nie, want ek dink wat tans gebeur, deel van die probleem is hierdie totale staatsafhanklikheid wat die regering eintlik aanmoedig met hoër social grants, hierdie voorkeurbehandeling in die werksplek, al hierdie soort goed. Dis eintlik baie neerhalend teenoor swart mense in 'n sekere sin om te sê nee, jy kan dit nie eintlik maak nie. Ons gaan seker maak dat jy dit kan maak. En bygesê die apartheidsregering het dit vir Afrikaners ook gedoen, so ek moet dit net byvoeg. Maar dit skep 'n soort staatsafhanklikheid, en as mens daai onus verantwoordelikheid weg kan skuif na die staat toe en dit kan skuif na gemeenskappe toe, beteken dit nie die probleem gaan opgelos wees nie. Maar daarom is die verantwoordelikheid dan eerder by die gemeenskap as by die staat, wat in elk geval nie in staat is om dit te doen nie. So dis 'n beter oplossing, maar dis nie 'n volmaakte oplossing nie. Ek wil afsluit met die onderwerp, hier's 'n kommentaar deurgekom wat sê, is die feit dat die meerderheid kiesgeregtigde burgers lê ongesofistikeerd is om demokrasie te laat werk, dalk 'n probleem? Ek dink dit gaan afhang hoe mense daarna kyk. As jy gesofistikeerd gaan definieer in terme van, noem dit maar, vlak van vakkennis, ek praat nie van akademiese kennis nie, 'n vertroudheid, 'n vakkundigheid met die stelsel, ja, maar daar's 'n ander baie eenvoudige manier om daarna te kyk, en dit is die beginsel wat sê die meeste mense by verre weet wat hulle wil hê en wat in hulle belang is. En ek dink as jy van daai beginsel af werk, dan is daar baie ruimte vir interaksie, vir interpretasie en vir hantering. Wat ons in Suid-Afrika nou kry is eintlik 'n miskenning daarvan. Jy het 'n politieke elite wat homself aanbied as die oplossing. En hy laat nie, ek meen, hoeveel hofsaake is al verloor in beleid omdat daar nie konsultasie is nie. En ons moet nie die fout maak om te sê daar's nie met Afrikaanse mense gekonsulteer nie. Daar's met niemand gekonsulteer en die beleid word deurgedruk. En dis die beginsel. En ons kan gaan kyk, daar's baie voorbeelde in die wêreld waar mense kan sien hoe mense wat in 'n sekere sin ongesofistikeerd is, beter besluite neem, want dit is wat hulle belange raak. Ernst het vroeër die punt gemaak, as jy met mense praat, dan soek hulle basies dieselfde goed. Ek soek werk, ek soek opvoeding vir my kinders, ek soek veiligheid. Daai prioriteite is oor baie jare al getoets in Suid-Afrika. Die detail mag verskil van gemeenskap tot gemeenskap. Niemand gaan dit ontken nie, maar dis ook natuurlik en dis goed so. Maar ek dink nie ons moet ons vaskyk teen die beginsel van mense se definisies van demokrasie is nie dieselfde en daarom kan ons dit nie bedryf nie. As ons gaan kyk na die historiese hoë vlakke van deelname aan verkiesings, dan sê dit iets vir ons. Na mate swak regering en korrupsie en agteruitgang deel van die politiek word, begin mense onttrek. Ek dink daar's 'n les daarin,
dat mense sien maar hierdie werk nie meer nie en ek is moedeloos, ek is op moedverloorse vlakte. Dit help nie, ek gaan neem deel nie. En dan is daar 'n ander beginsel. En ons het al 'n paar weke terug hieroor gepraat. En dit is dat die effektiewe manier van propaganda gebruik, emosionele druk op mense plaas. Byvoorbeeld wat sê, jy kan nie vir die DA stem nie want hulle gaan apartheid terugbring. Nou, ons kan sê, maar dis ondenkbaar. Maar dit het 'n groot effek op 'n groot klomp kiesers wat in die stembus instap en sê, ek kan nie vir hierdie mense stem nie. En dis die goed waar ons kan praat van die vlakke van sofistikasie en tot watter mate dit die stelsel beïnvloed. Ek wil oorgaan na nog iets wat in die nuus was die afgelope week, of weer die kollig was. En dit is artikel 235. Ek weet Kali Kriel het met Jacob Zuma van die MK-party 'n bietjie gaan gesels, juis oor hierdie, want dit is die MK wat nou hierdie wil dryf. Vertel ons 'n bietjie meer oor artikel 235 erns en hoekom dit belangrik is. Ons praat nou juis oor hoekom gemeenskappe so belangrik is. Ja, so ek het die afgelope week 'n uurlange gesprek, skynstreep debat met Mzwanele Manyi gehad van die MK-party wat hierdie ding probeer deurdruk en dit was my baie insiggewend. So dalk net eers oor artikel 235. Ek vermoed die meeste van die luisteraars van Pretoria FM weet. Dis natuurlik die selfbeskikkingsklausule in die grondwet. Nou daar's 'n redelike debat oor wat beteken daai artikel nou eintlik, want jy moet daai artikel jy kan 'n prokureur met 'n meestersgraad wees, jy gaan hom nog steeds so 3-4 keer moet lees om te verstaan wat daai artikel nou eintlik beteken. Want hy praat van die Suid-Afrikaanse samelewing as 'n geheel wat 'n reg het op selfbeskikking. Ons almal saam het 'n reg op selfbeskikking, maar dan staan nou ook dit sluit nie uit dat kultuurgemeenskappe dit kan bevorder nie en dan staan daar in soverre as wat dit deur wetgewing aangeneem is. So dis redelik, jy kan sien dis 'n onderhandelde artikel waaroor daar gepraat is en ons goedjies weggevat hier en goed. En op die ouend sit jy met 'n artikel wat eintlik maar bietjie onsamehangend is. Nou dis een van die argumente wat Manyi maak wat nou hierdie ding dryf. Mzwanele Manyi wat van die MK-party wat sê nee, hierdie moet nou geskraap word uit die grondwet. Nou hy het 'n paar argumente. Die een is hy sê dis redundant, dis oorbodig want ons reg om deel te neem aan die kultuurgemeenskap van ons keuse word klaar beskerm in artikel 30 en 31. So hoekom het ons nou reg op selfbeskikking nodig? Die ander argument wat hy aanvoer is die artikel is irrelevant want daar's nooit wetgewing aangeneem om daaraan uitvoering te gee nie. En dan 'n ander argument wat nogal interessant is wat ek nou gesien het, ek hoor sy argument en ek kan met vrymoedigheid sê nou dat ek met hom gepraat het, hy verstaan glad nie sy eie argument nie. Maar sy argument is dat selfbeskikking teenstrydig is met die internasionale reg. En dis eintlik vir my skokkend om te sien dat die ou wat hierdie artikel voorgestel het, weet nie wat die verskil is tussen states en peoples nie. Hy dink is dieselfde ding. Maar dit is so, wat hy sê en tereg is die internasionale reg sê state is soewerein en state kan self besluit wat in hulle eie grondgebied gebeur. En hy beskou artikel 235 as 'n bedreigement vir staatlike soewereiniteit. Met ander woorde die gesag van die Suid-Afrikaanse staat word bedreig deur 'n reg op selfbeskikking. En hy het gaan kyk na artikels in onder andere die VN-handves wat sê dat die VN is daar om state te verteenwoordig, maar volke of peoples het 'n reg op selfbeskikking. En hy lees volke en hy dink outomaties dit beteken state en hy gebruik dit eintlik as gesag in sy guns, onwetend dat dit eintlik die teenargument stel. Nou wat vir my merkwaardig is van die gesprek wat ek en hy gehad het is ek het toe hom sy aandag gefestig op die Friendly Relations Declaration van die VN van 1970 wat in daai tyd eenparig deur die algemene vergadering aanvaar is en dit is dis 'n dokument wat nou nog die ANC het baie mooi woorde al daaroor gesê, Dirkou haal daai dokument aan as gesag en dis 'n soort verklaring wat die leser help om internasionale reg te vertolk. En daar's 'n baie interessante bepaling oor selfbeskikking daar. Die artikel sê volke of peoples het 'n reg op selfbeskikking, hulle het 'n reg om besluite te neem oor hulle eie kultuursake, om oor hulle eie sake te besluit. En dan word dit opgevolg deur 'n stuk wat sê maar jy kan nie op jou reg op selfbeskikking, jy as 'n volk, kom ons sê nou Afrikaners byvoorbeeld, kan nie op jou reg op selfbeskikking aandring op 'n manier wat die soewereiniteit van die staat bedreig nie. En dan daarna is daar nog 'n voorwaarde wat sê
op voorwaarde dat daardie staat nie onderskeid tref op die basis van ras, kreet ensovoorts nie. So ek het dit toe uitgewys aan Mannie en hom gesê jy moet nou eintlik kies. Is jy nou ten gunste van rassewette of is jy teen selfbeskikking? Want hoe meer die regering, byvoorbeeld Ramaphosa, die president self, wat die hele tyd, hy het nou in sy staatsrede hierdie jaar, as jy die video kyk van sy staatsrede en jy lees die toespraak, in die teks van die toespraak staan daar deurlopend black people, black people, black people. En in die woorde waar hy dit sê hy deurlopend our people, our people, our people. So dit is baie duidelik vir hom is black people is our people. En ironies genoeg eintlik wat teen hulle tel is die VNC eintlik, hoe meer 'n staat dit doen, hoe sterker word die reg van minderhede om te sê nee, maar ons soek 'n hoër vlak van selfregering. So ek dink dit is merkwaardig, maar ek dink dis 'n geveg wat nou nog nie verby is nie. Daar's 'n ander manier ook om hierna te kyk en dit ondersteun tot 'n groot mate die idees wat Mannie het en die wanbegrip wat hy het. En dit is die debat in Suid-Afrika wat nooit regtig gevoer is na 1994 nie, maar dis die debat oor federalisme. En as jy kyk na die grondwet, dan is die grondwet so geskryf dat dit maak voorsiening vir wat ons nou het, baie sterk sentrale, meer uniale benadering, maar dit maak eweveel voorsiening vir 'n federale en selfs 'n gedesentraliseerde vorm van federalisme, meer as net nominale federalisme. Daar's 'n klomp kenmerke in die grondwet, wat baie sterk federalisties is. En as jy hierdie debat met mense voer binne die ANC-konteks, ek aanvaar die Mannie konteks, dan maak hulle staat op die beginsel wat sê Suid-Afrika is 'n eenheid, is 'n onverdeelde geografiese eenheid. Nou dit sê nie, jy kan nie 'n federasie hê nie, maar dit is daai wanbegrip en die vermenging van konsepte wat gebruik word. Ek dink nie almal is so oningelig daaroor nie. Ek dink dis net 'n manier van die debat dooddruk. Ja. En nou kom jy by die vorige vraag, die vlakke van sofistikasie van mense. Hierdie raak 'n baie tegniese en amper 'n regstegniese debat op baie vlakke. So dit is bo die vuurmaakplek van baie mense as jy in die regstegniese ingaan. Maar die wesenlike beginsel is dat daai selfde debat geld tot 'n groot mate net so oor is ons 'n federasie of eintlik die vraag wat ons nou moet sê, kan ons federaal word? Ja, ons kan sonder om die grondwet te wysig. Die presidensiële uitvoerende of die president as hoof van die uitvoerende gesag, die toetsingsreg van die grondwethof, die tweehuis parlement, die tweede huis verteenwoordig geografiese eenhede, nie kiesers nie. Baie mense sien nie daai beginsel raak nie. Die 9 provinsies het gelyke verteenwoordiging in die Nasionale Raad van Provinsies en daai raad verteenwoordig die geografiese belange van die provinsies. Nie, die kiesers word in die nasionale vergadering verteenwoordig. Die feit dat jy al hierdie voorsienings in die grondwet het, die feit dat jy 'n provinsiale struktuur het wat 'n wetgewende, uitvoerende en 'n regsprekende komponent het. Dit is nie net goed wat geskep is met die idee van ons skep nog strukture om werk te skep nie. Dis die indruk wat jy baie keer kry as jy kyk na wat ons politici doen. Dit is geskep om dit moontlik te maak om 'n meer gedesentraliseerde struktuur te bring en dan kom jy nader aan die mense. En jy doen nie in die Wes-Kaap wat jy in Limpopo doen nie, want die twee verskil grootliks van mekaar. Dis een van die ou debatte wat in die pre-19 met die 4 provinsies was dit juist een van die swakpunte. Dat jy het groot provinsies wat geweldig uiteenlopend is, maar jy het sentrale besluitneming. En dit is al daai faktore wat onder andere deel geword het van die gesprek oor wat is die moontlikhede vorentoe. En die belangrike ding is die grondwet sê nie ons mag nie 'n federasie wees nie, maar dit sê ook nie ons moet een wees nie. Daar's ruimte om dit tot stand te laat kom, sou dit nodig raak. Maar ons het 'n klomp politieke leiers wat dood eenvoudig weier om iets anders te aanvaar as dit wat hulle wil hê, want dit is hulle eie belang. En dit bring ons terug by die vorige punt. Ons het 'n politieke elite wat baie ondemokraties optree en hulle eie belange dryf ten alle koste. En ons sien dit meer en meer en meer in ons dag tot dag politiek. Ons is net nie nou weer terug en dan wil ek sommer by Ernst hoor, ek dink jy was ook al daar gewees. Is artikel 235 'n goeie voorbeeld van byvoorbeeld Italië en Suid-Tirol? Ons gaan net hier na 'n bietjie daaroor gesels.
Ek het sopas 'n skriftelike waarskuwing ontvang vir my gedrag by die werk. Moet ek dit teken? Erken slegs ontvangs van die waarskuwing. Moenie skuld erken nie. Dien dan 'n skriftelike antwoord in met die bewyse wat jy gestoor het. Welkom terug by Fokus. Ons gesels so 'n bietjie oor artikel 235. En ek wil by jou weet, Erns, jy was ook nou al reeds daar gewees. Is artikel 235 'n baie goeie voorbeeld van wat kan werk as mens kyk na Italië en Suid-Tirol? Ja, ek dink dis 'n belangrike gesprek wat nie genoeg gevoer word in die Suid-Afrikaanse konteks nie. Is dat die idee van selfbeskikking kan verskillende forme aanneem. En ek moet sê ek het nou verwys na my gesprek met Swaneli Manyi en ek het dit 2 keer in die gesprek geopper en ek kon regtig sien hy het geen idee waarvan ek praat nie. Hy verstaan nie dat daar 'n verskil is tussen interne en eksterne selfbeskikking, dat daar verskillende verskyningsvorme van selfbeskikking is nie. Hy hoor net selfbeskikking dan dink hy aan Joegoslawië. En met ander woorde 'n land wat opbreek en daar's verskillende lande. Nou dit is 'n vorm van selfbeskikking, maar daar's talle ander forme. En Suid-Tirol is 'n voorbeeld van wat hulle noem territoriale selfbeskikking. So die Tirolers is om nou maar ook die woord te gebruik, hulle eie volk. Hulle is nie Duitsers nie, hulle is nie regtig Oostenrykers nie, hulle is nie Italianers nie, hulle noem hulle self Tirolers. Hulle praat Duits. En hulle woon 'n groot gedeelte van hulle bly in die noorde van Italië en dan 'n ander deel bly in Oostenryk. Hulle is daar by die grens. En die deel in Italië wil eintlik eerder deel van Oostenryk wees omdat dit nader aan hulle is. Maar hulle het hulle eie stryd gehad met die Italiaanse regering wat uiteindelik daarop afgeloop het dat hulle nog steeds Italiaanse burgers is, maar hulle het 'n groot mate van selfregering daar waar hulle woon. Hulle het hulle eie provinsie, hulle het hulle eie hoofstad Bozen, Bolzano soos dit algemeen bekend staan. Met hulle eie parlement, hulle besluit hulle eie wetgewing wat op hulle van toepassing, nie op ander nie, maar hulle maak hulle eie wette wat op hulle self van toepassing is. 'n Groot mate van hulle belastinggeld besluit hulle self hoe dit aangewend word. En ek dink dit is verseker iets waarna mens moet kyk. Maar daar's ander voorbeelde ook. Daar's eintlik reg oor die wêreld voorbeelde daarvan. Maar in die Suid-Afrikaanse gesprek is dit voortdurend jy moet kies as jy nou vir apartheid of as jy nou vir ANC. En as jy nou teen apartheid is, dan is jy by definisie pro-ANC. En as jy teen die ANC is, dan is jy by definisie pro-apartheid. En jy kan sê nee, maar ek is teen albei daai. Ek wil nie een van daai hê nie. En ons moet daai gesprek bietjie breër maak. 'n Ander voorbeeld daarvan is Quebec. Ons het nou vinnig oor Quebec gepraat in die pouse. Quebec in Kanada het 'n groot mate van selfregering. Kanada het ook 'n reëling rondom wat hulle noem die Nunavut. Dis eintlik waar die Eskimo's bly, kan jy maar sê die kouer dele van Kanada. Daar's Skotland. Skotland is deel van die Verenigde Koninkryke, maar hulle het hulle eie parlement. Daar was hulle debat oor of hulle 'n referendum moet hê en heeltemal afstyg. Maar daar's voorbeelde daarvan eintlik reg oor die wêreld. Estland is vir my 'n interessante voorbeeld en Finland van die Skandinawiese lande wat bietjie anders is. Hulle het nie 'n soort territoriale selfbeskikking soos die Tirolers wat in 'n bepaalde grondgebied bly nie, maar hulle verkiesingsstelsel en hulle breër politieke stelsel maak voorsiening vir die feit dat daar verskillende kultuurgroepe in die land woon. En dit kom min of meer daarop neer dat as jy stem in 'n verkiesing, dan stem jy in die nasionale verkiesing en jy stem binne in die konteks van jou kultuurgemeenskap vir jou eie wat ons nou in Suid-Afrika sou noem 'n volksraad wat eintlik nou op jou mense van toepassing is. Die punt is net daar's verskillende modelle en dit is 'n kernfokus van Lex Libertas. Dis eintlik waarom ons bestaan, is om hierdie modelle te ondersoek en te kyk in watter modelle is daar en in watter mate kan dit moontlik van toepassing wees op Suid-Afrika of oplossings wees. En om daai gesprek breër te maak in die breër Suid-Afrikaanse konteks is eintlik ons hoofdoelwit op hierdie stadium. Ek wil net weer terug gaan net 'n punt maak. Die gesprek oor gesofistikeerde kiesers. En ek dink dis een van die uitdagings in Suid-Afrika is op 'n emosionele vlak kan ons nog nie hierdie gesprek regtig voer nie, want hy word onmiddellik gekoppel aan apartheid en witheid. Ja. Dis die twee kernkonsepte, ja. En dis nie noodwendig gesofistikeerde kiesers nie, dis 'n absolute emosionele blok wat jy mee sit. En die manier wat die debat nie gevoer word nie, maar wat die idees aangebied word, versterk daai beginsels. Ek wil afsluit, dit is amper asof partye soos byvoorbeeld die MK sê, nee, ons kan nie laat die wit mense in aanhalingstekens kan self beskik en hulle eie goed doen nie. Ons moet alles, die staat moet alles besit en dan is daar 'n luisteraar vra waar ek nou gaan kom wat hulle self eintlik half in die voet skiet. Wanneer dit kom by die tegniese aspekte, soos byvoorbeeld hierdie vraag wat sê, goeienaand span, 'n vinnige vraag, wat sê die MK party oor die Zulu koninkryk wat hulle self regeer?
Rian van Midrand. En dit is nog 'n baie goeie punt. Ek meen selfs met grondonteiening sonder vergoeding gaan dit beteken dat die regering kan ingryp en van die Zulu-lande se tuislande kan vat. Dan skiet hulle mos eintlik hulle self in die voet. Wel, daar's baie spanning oor daai manier van doen alreeds in Suid-Afrika, die erkenning van koningshuise, maar as 'n subfaset van die regering. En wat ons sien is wat in baie ander plekke gebeur het, en dit is dat hierdie mense word van sekere middele voorsien deur die staat. Nou, was aanvanklik 'n poging om dit te depolitiseer, maar dit is eintlik 'n verpolitisering. Nie net skep jy afhanklikheid van die staat nie, jy skep ook 'n oriëntasie met die staat. En die teenstrydigheid wat jy mee sit is dat jy erken die konsep, maar jy gee nie inhoud daaraan nie. En na mate jy spanning kry en die tipe konflikte kry wat ons al hoe meer in Suid-Afrika sien, en 'n staat wat nie die vermoë het nie, wat finansiëel al hoe meer onder druk kom en gaan kom, gaan jy waarskynlik begin sien. En ons het dit gesien, KwaZulu-Natal is 'n baie goeie voorbeeld, waar 'n koningshuis al hoe meer aanspraak maak op sy reg om sekere dinge te doen. Maar dit gebeur in die Oos-Kaap ook, en op ander plekke ook. Die aandrang van die Khoisan, om te sê, maar ons moet dieselfde status kry. En nou kom daar 'n ander konsep by, wat in Suid-Afrika nog nie regtig aandag kry nie, maar jy begin hom al hoe meer hoor, en dis die sogenaamde eerste nasie beginsel. Van ja, daar's hierdie, maar ons was die eerste mense hier. Of ons is die afstammelinge van die eerste mense, wat van ons? En dit word 'n baie moeilike struktuur om aan die gang te hou. As jy hom onderdruk, voed jy hom, en as jy hom op 'n verkeerde manier inhoud gee, dan word dit middelpunt vlietende kragte. En dis die risiko vir die staat. As jy nie 'n samehang het wat hierdie goed kan bestuur nie, en as jy nie inhoud gee wat sin maak aan waar dit inpas en wat dit doen nie, dis nie net 'n politieke mobiliseringsstruktuur, soos wat dit in baie plekke, Zimbabwe is 'n baie goeie voorbeeld. Dit het 'n politieke mobiliseringsstruktuur vir ZANU-PF geword. Dit kan maklik hier gebeur, sover het dit nie, daar's te veel teenstrydighede en te veel eie-sinnigheid, noem dit maar. Of ons kan sê, daar's 'n begrip van die politiek wat ek hiermee kan speel, wat dit baie moeilik maak. Ek dink 'n konsep wat problematies is, wat nie noodwendig die stigting hiervan onder lê nie, maar die funksionering onder lê. Kyk maar na die spanning oor die Ngonyama Trust en die regering se pogings om in te gryp daarin. Dit sê vir jou al klaar, dis die wese van wat jy dan mee te doen het. Dis ongelukkig alwaar vir ons tyd het vanaand. Soos ek altyd sê, dink hierdie program kan regtig so 2 ure lank wees. Maar dis tyd vir fokus. My gaste vanaand, Ernst Roots, hoofuitvoerende beampte van Lex Libertas, en Roland Henwood, politieke ontleder aan die Universiteit van Pretoria. Tot volgende week.